Gaan maar. Ek dink minister Nkwinti is buite orde as hy die reference groups wat die regering maak. Ons het 'n probleem in wese daarmee. Die apartheidsregering het bestuurskomitees. Ons demokratiese regerings het reference groups. En die reference groups is daar sonder 'n mandaat, sonder 'n term of reference. Wat in elk geval beteken dat hulle nie die mense op die vloervlak verteenwoordig nie. Hulle word slegs gesummons. As die government, as minister Nkwinti besluit dis nou tyd om Kimberley vergadering te hou, dan is dit Kimberley. As die minister besluit en dinge werk ongelukkig so nie. Wat wil julle hê wat grond betref? Wat grond betref, ons soek gelykheid. Ons soek gelykheid. Daar word gesê die swart mense het 13% van die land. Nou die 87% van die land, die vraag wat ek wil sê, dan ek wil hê minister Nkwinti moet vir my die een antwoord. Ek gaan nie nou verder mee daarop uitbrei nie. Wie se 87% van die grond wat dan nou in blanke besit is, wie is die regmatige eienaars? As die swartes 13% gehad het, dan wie is die regmatige eienaars? Dit is die vraag. Maar ons almal weet mos wie is die regmatige eienaar. Dis nie eens 'n debatable point nie. En Wie is die regmatige eienaar? Ja? Die inheemse mense, die mense van inheemse afkoms. En wie is hulle? Ha? Die kinders van die Boesmans en die Hottentotte. Daar is nie nou, there's no ifs or maybes. Daar is nie sulke goed nie. En die ander ding wat ek ook wil hê, wat julle miskien wat Mr. Nkwinti sommer vir die regering moet sê. Hierdie is Suid-Afrika as 'n Afrika land. Ons het 'n probleem dat 'n Afrika land op 'n eurosentriese manier bestuur word en nie op 'n afrosentriese manier nie. Daarmee het ons as inheemse mense het ons in wese 'n probleem.